toevallig uitsien in 2019. My derde keuse, die derde een waarna ek die derde meeste uitsien, is die rugby wêreldbeker. Ek dink dit gaan great wees en ek hoop die Bokke wen hom. Tweede een waarna ek uitsien is die Super Rugby kompetisie, want die Bulls moet hom wen. En dan die een dink ek waarna ek die meeste uitsien is die Wolkyne Superliga. Kom ons gee vir Wolkyne 'n reuse hand vir JP en vir Z. Ek het vir die media gesê ons gaan nie die bedrag bekend maak nie, want wat ek al geleer het in die verlede, dan maandag kry jy 2000 oproepe, jy moet borg, sis, jy moet borg. Maar dis 'n 6-syfer bedrag, soos wat jy self sal kan uitwerk in terme van die bydrae wat ons gaan maak. Ek het net al baie gesien in amateur rugby, daar's nie iets soos 'n borg nie. Ons is vennote in hierdie ding. Blootstelling, great, Koos en Kobus hulle en almal gee ons altyd baie goeie blootstelling en dit is wonderlik. Brand Association is great, veral met die Bulle brand, dit is 'n great association om te hê. Maar aan die einde van die dag, wanneer moet ons 'n platform skep? Ons het een ding tot ons voordeel in amateur rugby, ons het kollektiewe bedinge. Ons koop almal truie, ons koop almal pleister, ons koop almal, party van ons drink, koop almal drank, ons koop kos. So ons moet daai kollektiewe bedinging gebruik om vir ons fondse te genereer en om ons ligas te kommersialiseer. En ek is so oortuig dat ons met Suzette en JP hulle so lank pad gaan loop dat ek regtig vir u kan sê, ek dink dit is die beste vennote wat ons kon gekry het. Hoe ek by hulle uitgekom het, en ek wil hom ook bedank, spesiaal bedank. Ou kom in rugby dan, jy ontmoet mense en jy haak net af met mekaar, jy raak net pel. En Etienne, waar is Etienne? Etienne de Lange, die CEO daar van die Valke, en Jan van die president van die Valke, met hulle hieroor gepraat. Soos jy weet het ons verlede jaar of hierdie jaar die Superliga reeds begin, net met die een afdeling. Valke se klubs wat saam met die Bulle klubs deelgeneem het en die verhouding wat daar begin het, en Etienne het dadelik gesê, ek het die regte mense om hierdie nuwe idee wat ons het en die groter liga wat ons het in gedagte het om hulle te behaak is van ondersteuningskant af. Nou meneere, jy weet almal hoe die liga gaan werk volgende jaar. Ons gaan 2, 3 afdelings hê. Die Wolkyne Super Cup met die 8 spanne wat daar gaan deelneem in 'n dubbelronde, die 4 semi-professionele klubs hier van die Bulle, Tikkies, Nicolies. Hoop jy luister na my, die Varsity Cup kampioene van 2019. Julle kom in die Wolkyne in. Dis reg, commitment, dankie. Naka Bulle, en ek like om te brag met Naka Bulle as ek by ander provinsies en in Suid-Afrika kom. Ek dink is 'n ongelooflike model vir hoe 'n oop klub in Suid-Afrika moet funksioneer as 'n semi-professionele klub met 'n akademie, met 'n jeugklub, met voltydse afrigters, met 'n gemeenskap wat hulle ondersteun. Gold Cup kampioene, dankie. Kom julle dan in die liga in. Maar dan het ons nog verdere Gold Cup wenners of deelnemers wat gaan deelneem. Ons het, laat ek eers vir julle vertel van die volgende 2 klubs in die Bulle. QBR, wat verlede jaar natuurlik die Carlton kampioene was. En dan nog een van ons superklubs, Centurion. Al 2 klubs het ook al in die Gold Cup gespeel het. Van die kant van die Valkeskant, East Rand United. Ek dink East Rand het hulle goed gehandhaaf laas jaar. Hierdie Bulle klubs is wild, soos wat julle sal sien in hierdie jaar se kompetisie. En ons sien uit daarna, ek dink dis waar jy met 'n kus verwelkom word, as ek reg gesien het. En jy speel nie daar in die Oostrand nie. En dan ook in van die Valke se kant af het ons, wie is nog saam met Springs natuurlik, Springs wat die Valke kampioene was. Sien ek baie daarna na hulle deelname uit. En dan natuurlik Impala Rugby Club. Impala wat sekerlik een van Suid-Afrika se topklubs is. Toe hulle nou nog in die Leeuligas gespeel het, het hulle hom oorheers. Hier by die Bulle is dit so 'n bietjie tawer, maar hulle voeg ongelooflike waarde by en Nico sien baie uit na julle seisoen ook. En dan die nuwelinge in die A-afdeling en ek is geweldig opgewonde oor hulle norm. Hoe ongelooflik vir 'n klub in die platteland, in Limpopo, Thabazimbi, aan die ander kant Thabazimbi, om in 'n Superliga A te kan kompeteer. En as ek moet gaan kyk hoe hulle koop, papa, gaan hulle kompeterend wees. So ek dink veral by Norwin self sien geweldig dan uit. Dis ons 8 spanne in die A-afdeling.